Die MK-party het 'n wetsontwerp in die parlement ingedien wat voorsiening maak vir die onteiening van grond sonder vergoeding en volgens berigte is daar geen tekens van lewe van die 59 jong mense wat steeds onder die puin van 'n skool in Indonesië vasgekeer is nie. Die Kreer ewebeeld wat op Erfenisdag vanaf die Voortrekker Monument na Orania vertrek het kort tevore sy regmatige plek op sy voetstuk ingeneem. Die beeld is die presiese replika van die standbeeld van die voormalige president van die Suid-Afrikaanse Republiek, Paul Kreer, wat op Kerkplein staan. Oom Paul het van Pretoria na plekke soos Rustenburg, Potchefstroom en Heilbron gereis, elk plekke wat 'n besondere betekenis vir die voormalige president van die Suid-Afrikaanse Republiek ingehou het en met die opvoering van NP van Wyk Lou se stuk Kreer breek die pad oop deur die Orania Kunsteraad gepaard gegaan het. Die Kreer ewebeeld sal voortaan op Orania se stadsplein staan. Die amptelike inhuldiging van die standbeeld vind op 10 Oktober plaas. Oom Paul is in Orania, hy het pas aangekom. Hier is 'n optog saam met hom van Orania studente met vlae. Julle hoor die trommusiek in die agtergrond. En daar is oom Paul besig om opgehuis te word sodat hy op die vragmotor kan beweeg na sy voetstuk toe. Ons sê baie welkom. Dit was 'n lang reis deur die land, maar oom Paul is uiteindelik in Orania. Binnekort terug ons hom op sy voetstuk en dan het hy tuis gekom. Die MK-party het 'n wetsontwerp in die parlement ingedien wat voorsiening maak vir die onteiening van grond sonder vergoeding. Die MK-party se LP, Mzwanele Manyi, het die voorstel aan die spreker van die nasionale vergadering en die voorsitter van die nasionale raad van provinsies oorhandig. Die wetsontwerp beoog om die grondwet te wysig sodat grond en natuurlike hulpbronne as 'n gemeenskaplike erfenis van alle burgers erken word. Dit stel voor dat die voogdyskap aan die staat, sowel as tradisionele en Khoisan leiers gegee word. Daar word ook gepoog om alle verwysings na vergoeding in artikel 25 te verwyder en die datum van grondteruggawe na 6 April 1652 terug te skuif. Manyi het beklemtoon dat die voorstel nie voedselsekerheid sal benadeel nie. Die kantoor van die Belastingombud het bevind dat die kaping van e-filing profiele vir al belastingspraktisyns en individuele belastingbetalers raak. Volgens die konsepverslag oor e-filing profielkaping kom die meeste gevalle by inkomstebelasting vir individue en belasting op toegevoegde waarde voor. Die verslag wys op die kwesbaarhede in die e-filing stelsel, insluitende swak verifikasieprosesse, probleme met bedrogopsporing, stadige reaksietyd deur die SAID, interne bedreigings en 'n gebrek aan digitale sekuriteitsbewustheid onder belastingbetalers. Die verslag is gepubliseer vir openbare kommentaar met die sluitingsdatum vir voorleggings op 31 Oktober. Die Belastingombud sê Siyanga Mputa sê mense kry toegang tot jou profiel, herlei die terugbetaling en betaal dit dan in hul eie rekening in. Openbare skole in 5 van die landse provinsies is onseker omdat daar nog nie 'n aanduiding is van hoeveel onderwysposte die skole vir die jaar van die regering gaan ontvang nie. Die Federasie van Beheerliggame van Suid-Afrikaanse skole, FETSAS, sê in provinsies wat wel onderwysgetalle ontvang het, is daar ernstige tekortkominge. Openbare skole moet jaarliks voor of op 30 September inligting oor poste vir die volgende jaar ontvang. Die uitvoerende hoof van FETSAS, Dr. Jaco Deeken, het gister 'n dringende beroep op die minister van basiese onderwys, Siviwe Gwagube, gedoen om in te gryp en te verseker dat skole voor die begin van Oktober skoolvakansie ingelig word oor hoeveel poste hulle in 2026 gaan hê. En daar is volgens berigte nie meer enige tekens van lewe van die 59 jong mense wat steeds onder die puin van 'n skool in Indonesië vasgekeer is nie. Dit het vrese laat ontstaan dat geen oorlewendes meer gevind sal word nie. Volgens die hoof van die land se rampbestuursagentskap, Suyaranto, gebruik hulle tegnologies gevorderde toerusting soos termiese hommeltuie en daar is geen tekens van lewe bespeur nie. Die skool se rekords toon dat daar 91 mense, waarvan die meeste tussen 12 en 17 jaar oud is, onder die puin begrawe is en die Nasionale Ramp- en Versagting Agentskap het bevestig dat minstens 5 mense in die tragedie dood is. Die nooddienste kon daarin slaag om 5 oorlewendes uit die puin te red. Dit bring ons ook aan die einde van vandag se Afrikaanse nuus op Pretoria FM. Tot môre, totsiens.